maatjies. Vandag neem ek julle na 'n plek wat miljoene jare oud is. 'n Plek vol geheime, fossiele en wonderlike ontdekkings. Welkom by Maropeng, die cradle of humankind. Maropeng beteken terugkeer na die oorsprong in Setswana. Dis 'n spesiale museum in Gauteng waar wetenskaplikes ou menslike bene ontdek het van mense wat lank, lank gelede geleef het. Wat is daar om te sien? 'n Ondergrondse bootrit. Ons begin met 'n magiese rit deur tyd. Jy vaar deur ys, vuur, water en wind. Dit voel soos 'n tydmasjien wat jou terugneem na die begin van die aarde. Die Vortex-tonnel. Hou vas, hierdie draaiende tonnel toets jou balans, maar moenie bang wees nie. Dis net vir pret. Interaktiewe uitstallings. Leer hoe die aarde gevorm is, hoe lewe begin het en hoe mense ontwikkel het. Jy kan selfs met 'n doudou praat oor die telefoon. Fossiele en skelette. Sien die beroemde Mevrou Ples en Littlefoot. Hulle is mense wat miljoene jare gelede hier gewoon het. Steentydperk uitstalling. Probeer self 'n klipgereedskap gebruik soos ons voorouers. Dis soos 'n oeroue speletjie. Wetenskaplike flieks. Kyk hoe argeoloë fossiele opgrawe in die Sterkfontein grotte. Dis soos 'n regte avontuur. Kuns en kleur. Skep jou eie grottekening of maak 'n masker van 'n vroeë mens. Kreatiwiteit is koning. Fotohoekie. Daar is wonderlike fotogeleenthede. Kos en rusplek. Timulus restaurant. Geniet 'n Sondagbuffet met uitsigte oor die Magaliesberge en luister na marimba musiek. Kafee en markplek. Koop 'n lekker happie of 'n wetenskaplike speelding om saam huis toe te neem. Maropeng Hotel. Wil jy oornag? Die hotel is reg langs die museum. Perfek vir 'n lang avontuur. Maropeng is nie net 'n museum nie. Dis 'n reis deur tyd. 'n Plek waar jy leer, speel en ontdek. En die beste deel? Jy leer dat ons almal familie is, want ons kom almal van dieselfde plek af, hier in Afrika. Tot volgende keer, ontdekkers. Onthou, elke fossiel het 'n storie en joune begin hier.